Welkom terug. Ons besoek vanavond Suid-Afrikaners wat hulle huise, verbisse en woonwaans verruil het en die land voltoer, vooral nadat hulle te ingekerker gevoel het tydens die aanvanklike streng inperkingstyd verlede jaar. Jacques en Liesel Jooste is tatoeëerkunstenaars van Durban en werkskaf die afgelopen maande om hulle bus as huis in te rig. Hulle beplan om aanvanklik naweke en vakanties te reis, maar sodra hulle oudste seun volgende jaar matriek voltooi, die lewe van 'n nomadiese gesin te begin lewe. Dis snaaks, ons het eintlik daaroor begin grap jare terug al. En dit was vir 'n lang tyd net 'n joke gewees, tot seker so 2 jaar terug. Ja. Toet ons so 2 jaar terug nou ernstig begin kyk daarna, ons het in 'n baie groot huis gebly en huur betaal wat ons nooit in was nie en dit het net nie vir ons sin gemaak nie. Ons hou nie van die idee dat 'n mens op een plek vas is nie en dis hoekom ons nou juist op die bus in die ou einde besluit het. Ons het alles self gedoen met 'n bietjie help hier en daar, baie raad gekry. Die bus is dis nie soos 'n huis nie. Goeders is nie level nie. Dis nie regheid nie. Dit is heel anders. So dit is 'n kwessie van jy moet maar bou om te maak werk met wat jy het. En ons is redelik kunstig, obviously. So ons het besluit, weet jy, ons gaan dit ook in die bus doen. Ons soek nie iets netjies en prim en proper. Dis after all ons huis wat ons moet inlewe. So ons het net besluit ons gaan met hoe die bus wil hê ons dit moet doen en that's how it happened. Kyk, ek het vir Charles van Woodtime mal gemaak met raad en advies en alles en hy het kom kyk en dan sê vir my nee, moenie dit so doen nie, doen dit eerder so. Maar die bouwerk was dit ek, Liesel en Colby. Ek het baie geleer. Kan jy dit beloof? Binne die bus is ons slaapkamer wat jy kan daar is 'n deur wat kan toemaak. Daar's 'n badkamer met 'n toilet, 'n composting toilet wat vir die bus gebou is. Dan het ons 'n stort met 'n gasgeyser. Daar's kombuises, daar's stoof, yskas, wasbak. En dan die kinders se kamers of hulle beddens is soos 'n baie soos die pods wat jy in Japan kry. Hulle het hulle eie tuin fan daar binne. Daar's kragpunte vir hulle in, so hulle kan hulle devices daar inplug. Hulle het LED ligte wat kan color changing. So met die hele bou het ek hulle ook gevra, hoor hierso, wat wil julle graag wil hê? En waar dit in ons waar dit moontlik was, het ons vir dit vir hulle gedoen. As ek terugkyk na die foto's en video's wat ons geneem het met die bou, dan dink ek vir myself, dit voel so lank terug. 'N Mens het altyd te veel goed. Maak nie saak hoe groot of hoe klein jou plek is nie, jy het altyd te veel goed. Daar's baie mense wat ons al mee gepraat het in hierdie tiny house movements en die bus life en alles. As jy 'n ding nie in 6 maande gebruik het, jy gaan jou mee gebruik. Jy raak ontslaaf van hom. Dan sy stof opgaarder. Ons het gaan die bus graffiti doen. Ons ken 'n baie goeie graffiti kunstenaar hier in Durban. Kyk, ek is baie gelukkig. Ek werk nou al amper vir 2 jaar aanlyn en dit maak die lewe vir my baie maklik want ek kan letterlik van enige plek af in die wêreld werk. Solank ek internet het, kan ek werk. So dis al klaar in plek en dan werk ons ook op ander klein goedjies wat jy weet geld ook sal kan inbring. En dan obviously die idee is ook as ons op die pad is te kan tattoo en daai klas van goedjies. Ek wil nooit konvensioneel weer bly nie. Nee, ek wil vir so lank as die gesondheid dit toelaat, jy lewe baie lekkerder. Jy het ekstra geld om goed mee te doen. Jou huis is nie 'n gat wat heeltyd die geld insluk nie. Want baie van die mense wat en selfs van ons familie, hulle dink ek het dalk op my kop geval met hierdie storie. Dit was vir ons baie lekker geweest om dit te doen. Ook om te leer wat jy alles in staat is om te doen. Ons het al baie mense met mense gepraat reg oor die wêreld en as hulle so 'n projek begin, is hulle weet amper niks van enigiets af nie. En teen die tyd wat hulle klaar is, is daar amper niks wat hulle nie kan doen nie. So dit is regtig, die hele proses is deel daarvan en om dit self te doen, dit maak dit net soveel meer spesiaal. Voordat ons die bus ding begin het, het ons gedink aan die hele tiny house movement wat hulle dit op trailers bou en alles, maar om realisties te wees, as 'n ordentlike tiny house, dis 'n gewone 3-axle trailer.
Daai goed weeg ongelooflik baie. En ons het nie die voertuie in Suid-Afrika wat hulle kan sleep nie. Dis hoe ons op Wensley besig toe kyk ons eers na die kleiner weergawe, die groot sprinters. Die bus het net in ons hy moes net na ons gewees het. Dit's 'n oorspronklike 34 seater gewees, so die spasie is daar, hy is nie te groot nie. So hy kan nog by meeste van die plekke inkom. Wys my hoe ry jy 'n groot bus in 'n ou se driveway? Maar die geval is dit regtig 'n geval is waar vriende of kliënte 'n event wil hou, want baie van hulle praat soos van tattoo parties. Ek staat uit by jou huis vir daai dag vir daai event, nie ek het nie issues daarmee nie. Ek gaan my geld maak en ek gaan saam met hulle wees, so dit is 'n win-win situasie vir ons almal. Ek sal vir enige iemand aanraai om dit te doen. En daar is soveel mense selfs in Suid-Afrika wat raad sal gee en jy weet jou sal uithelp en verduidelik wat sal werk, wat sal nie werk nie. Maar die idee is om jy weet die land te sien. Ek is baie lief vir die natuur. Ons seun is nou in graad 11, so hy is volgende jaar matriek en omdat hulle in 'n normale skool is, dit maak net sin dat hy sy laaste jaar daar ook klaar maak voor ons voltyds begin reis. Maar die beplanning is om voor dit naweke weg te breek, vakansies weg te gaan. Ons wil so gou as moontlik vir die eerste naweek wegkom. Ja, nee, definitief.